Adriana, hy stem mooi. Tannie Rina gaan vir ons 'n storie lees uit die Bybel. Dit gaan lekker wees. Wat gaan sy vir ons lees? Poet, ek hoop nie sy gaan vir ons rooi kappie lees nie. Nee, man, sis. Dis die storie van die by Jesus, want dis Kerstyd. Tannie Rina, sal tannie vorentoe kom asseblief en vir ons daar die mooie storie lees. Die geboorte van Jesus Christus. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria aan Josef verloof was, nog voor hulle getroud was, het dit gebleik dat sy swanger is. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde Josef wat aan die wet van Moses getrou was, maar haar toch nie in die openbaar tot skande wil maak nie, het hom voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwyl hy dit in gedagte gehad het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê, Josef, seun van David, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. 1, 2, 3 Sana